Goeiedag. Vandag se letter in ons reeks 'n ABC van geloof is K. Vir my is daardie belangrike woord wat met K begin, 'n Griekse woordjie, kairos. Die meeste van ons word beheer deur die dwingende getik van 'n horlosie. In Grieks word dit kronos genoem. Dit is lineêre tyd, kronologies, wat ons meet, ons bestuur dit. Dikwels vrees ons dit omdat ons voel dit kan uitloop. Maar as ons die Bybel bestudeer, sien ons God werk dikwels op 'n heel ander frekwensie, naamlik kairos. In Galasiërs 4 vers 4 lees ons: "Maar toe die volheid van die tyd gekom het, het God sy seun gestuur." Hierdie volheid is die woord kairos. Dit impliseer dat God nie Jesus gestuur het bloot omdat die kalender so gesê het nie, maar omdat die wêreldgeskiedenis ryp was. Dieselfde sien ons in Markus 1 vers 15 waar Jesus sê die tyd en dan staan daar kairos. Die kairos tyd is vervul. Dis 'n Bybelse beginsel. God wag dat toestande, mense se harte en sy plan presies belyn is. Dit beteken dat wanneer jy voel God is te laat met 'n antwoord, hy moontlik besig is om die oomblik te laat ryp word. 'n Klassieke voorbeeld van kairos wat in Kronos tyd ingebreek het, is Maria se verhaal in Lukas 1. Sy was waarskynlik besig met haar gewone alledaagse take. Dit was volgens haar Kronos skedule, haar kronologiese tyd, toe die engel verskyn. Vir Maria was dit 'n massiewe onderbreking van haar planne, maar teologies was dit die belangrikste oomblik van haar lewe. Prediker 3 vers 3 herinner ons dat elke oomblik sy tyd, vaste tyd het. Daardie onderbrekings wat ons as irritasies beskou, kan baie keer kairos tyd wees. Dis die uitnodiging vir ons as volwasse gelowiges om te ontspan. As jy in Christus is, is jy nie meer 'n slaaf van die horlosie nie. Jy hoef nie kairos te probeer manipuleer of te jaag nie. Jy moet dit bloot leer raak sien en ontvang. God hou nie jou horlosie dop nie. Hy hou jou hart en sy plan dop. Wanneer ons dit verstaan, verander ongeduld in verwagting. Kom ons bid saam. Vader, vergewe my dat ek my lewe deur angstige horlosies laat dikteer. Help my om vandag op te hou veg teen die klok en te begin rus in u perfekte tydsberekening. Maak my sensitief vir die kairos oomblikke wat u vandag in my pad gaan bring. Amen.